Goeiemôre julle. Ons kyk vanoggend hier by ons winkel Harties met winkel eienaar Janet, ook eienaar van Broederstroom en een van die dae ons winkel mooi nooi. Dankie Janet vir jou tyd vanoggend. Ek waardeer dit. Dankie my meid dat julle hier is en vir ons kom kuier. Ons waardeer dit baie. Dis heerlik om julle hier te hê. So Janet, ons sit nou in ons winkel Harties voor. Wanneer het julle winkel oopgemaak en hoe lank is julle al aan die gang? Ons het die 24ste Februarie oopgemaak 2020, net so 'n paar dae voor lockdown. So dit was maar 'n moeilike tyd gewees. So julle het al nou reeds 'n verjaarsdag gevier. Ons het al twee verjaarsdag gevier en dit gaan so goed hier. So, ons is so geseën. Ons is regtig geseën. Ja. Dit is wonderlik. Okay. So dan Janet, wil ek ook vir jou vra, hoe lyk 'n tipiese dag in jou ontsonkel Harties-poort? Waarmee begin julle? Wat is al prioriteitslys? Hoe maak julle gewoonlik? Ons sal maar inkom en dan sal ek net die vloer stap en kyk. Dis wel iets wat moet pla, waar moet skoongemaak word, wat moet uitgepak of reggepak word. En dan sal ek so 'n bietjie gesels in die stap en ons sal saam besluit. En dan begin ons maak ons die deure oop. Ek sê altyd vir my kinders is die beste tyd van my dag is as ek die deure oopmaak want dit bring net hoop. En dit is net 'n vrede wat ek ervaar wat ek nie vir mense kan verduidelik nie. So ja, en dan begin ons kuier en ons dit is net deel van die gemeenskap dan. Ja. Werkskap van die oggend. Van die oggend tot 5:00. So dan Janet, wil ek ook graag jou vra, wat is altyd 'n tekort in die winkel? Of wat is daar, wat se tipe items wil die mense graag skenk? Waarvan is daar min waarvan julle graag meer sal wil hê? Ons wil baie graag meer meubels wil hê. Ons het daagliks mense wat inkom wat sal vra, het julle nie ons 'n bed of 'n bank of 'n is dit kom herstel op 'n ijskas. Ons kry regtig baie min meubel. Ja, net is iets wat nooit langer as 'n dag op die vloer bly op nie. Regtig? Ja, so ons dorp het nie regtig sulke winkeltjies waar mense kan bekostigbare meubels koop nie. So ons is altyd dankbaar as daar ietsie inkom wat lyk soos hout. So daar het julle dit vir die Harties gemeenskap. Skenk graag enige meubels vir Harties ons winkel. So dan wil ek ook vir Janet graag vra, wat is jou topverkoper in ons winkel Harties? Ons het 'n paar, maar as jy 'n pot in die winkel kom dan en hy het 'n deksel dan sy uit by hierdie ding. So enigiets waarmee jy kos kan maak is 'n goeie verkoper en natuurlik ons vroueklere. Okay. So kombuisware potte en daai akkie en damesklere. En damesklere. Okay. Ja. Okay. Dan wil ek ook so 'n bietjie by Janet hoor. Wat is die uniekste eienskap volgens jou onder die ons winkel? Ons winkel, denk ek, is een baie speciale concept vir ons land. Ek denk dit is een plek waar mense bekostigbare goedjies kan koop en waar jy, soos ek nou gesê, deel kan word van een groot gemeenskap project. So, dit is uniek, want ons is nie een ketelwinkel waar jy allemaal dieselfde gaan dra nie. Ons is een winkel waar jy iets gaan kry wat jy aan jou kinderdae gaan laat dink om mee te begin en dan gaan jy iets kry wat so uniek is en jou sak pas. En so dit is an amazing concept. Ja. Okay, ek stem met jou saam. Dit is nogal 'n soos jy sê, dis nie net 'n gewone kettingwinkel nie. Yeah. Wat jy by hierdie tak kry of wat jy by hierdie ons winkel kry, gaan jy nie noodwendig in 'n volgende dorp kry nie. Ja, ja. Dis uniek aan jou ons winkel Harties. Ons is uniek want ons is 'n kuierwinkel. Ons is 'n groot gemeenskap wat baie omgee vir mekaar. Dis regtig. Ek is nou al 5 jaar in Harties en hierdie is regtig 'n dorp wat omgee vir mekaar en hier sal kliënte kom en ons sal kuier en ons gesels en ons sal huil en ons sal lag en ons sal saam bid en so dis 'n winkel waar ons mekaar leer ken. Ons probeer regtig al die kliënte op hulle name ken en ons probeer uitvra hoe dit gaan. So ons die winkel is uniek wat ons kan lekker kuier. Ek wil vra, wat is die vreemdste item wat jy al hier by ons winkel Harties as 'n skenking ontvang het? Sjoe man, my ek het jou weet nie. Ek is nuuskierig. Ek het eers dit vir jou neerskryf. Mag nie van my neerskryf. Kom ons hou daai geheim dan op 'n meer ernstige noot. Janet, wat dink jy is die toekoms vir die ons winkels? Ongelukkig gaan daar altyd nood wees en daar gaan altyd swaar tye wees en daar gaan altyd gesinne wees wat seer kry en huise wat brand en so ons gaan altyd 'n plek hê vir mense en daar gaan altyd ietsie wees waarmee ons kan help. Ons gaan nooit nie kan help nie. En so daar is verseker ons toekoms. In die
se hartseer kant en aan die goeie kant ook, daar is hoop. Ons gee verseker hoop, ons skep hoop. Ja. Dis wonderlik. Dis regtig soos jy sê. Ons gaan altyd 'n plekkie wees vir vir ons van klein help en aan om te help ons aan. Ja, verseker. Dan net wil ek ook vir jou vra, hoe kan die publiek jou ons winkel Harties, Bloederstroom en amper op een van die dae mooi nooit opspoor? Hulle kan gerus op ons Facebookblad gaan loer. Hulle sal die adres kry en presies weet wat ons tye en hulle kan gaan loer gerus vir nuwe voorraad en wanneer ook ons uitverkopings daar is. Okay. So daar's gereeld nuwe foto's en nuwe plasings. So Facebook is maar is 'n tool wat ons gebruik. Okay. Wonderlik. En dan is jy ook welkom om ons webtuis te besoek met meer van die ons winkels, met meer inligting en ook die adresse. Dankie Annette dat ons vandag lekker weer kon gekuier het in jou ons winkel Harties. Waardeer jou tyd. Dankie baie. Baie goed gaan verder en ja, net sukses vir jou inhoud. Dankie, ek waardeer.